Greppies gister. Kort memoirs oor plekke en tye wat by my verby gegaan het. Skryf revolusie. Waar was ek nou weer? Ek wil myself eers in die rede val. Ek onthou intussen een van die eerste stappe wat ek beleef het in die ontwikkeling van skryftegnologie. Julle sal my nie glo nie, maar in sub A het ons al elkeen 'n touchscreen toestel gehad wat met 'n stylus gewerk het. Hy het baie voordele gehad, was redelik goedkoop en betrekkelijk duursaam. Hy het geen batterye nodig gehad om te werk nie. Die kontras op die screen was ongelukkig net swart en wit, maar mense het redelik gou goeie beheer daaroor gehad deur middel van die drukking wat jy op die stylus kon uitoefen. Die apparaat het 'n onbeperkte kapasiteit gehad, want 'n mens kon daarop skryf en teken so veel as jy wil en dit dan bloot uitvee as jy wou. Ek praat natuurlik van 'n lei en 'n griffel. Ek het nog die agterkant van hierdie wave aan die begin van my skoolloopbaan ontvang. Amazing! Net soos die telraam wat die vroeë voorloper van ons klein sakrekenaars was. Die balpuntpen het natuurlik alles verander. Die wonder is in die mikroklein balletjie in die punt wat rol in 'n holtetjie aan die onderpunt van 'n dun plastiese rietjie of pypie wat vol van ink gepers is. Die ink het 'n redelike hoë viskositeit, amper so stroop. En daarom word dit deur viskositeitskragte, adhesiekragte en sekere kapillêre effekte ook in die pypie gehou sodat dit nie uitloop nie. Dit vloei egter oor die balletjie as dit op die papier rol en maak 'n egalige inkstreepie op die prinsip van 'n miniatuur mum roll-on. Die patent het die voordeel dat dit die ink egalig en minimaal aanwend en dis onmiddellik droog, sodat 'n mens nie maklik 'n klad kan maak nie. Dit het die skryfomgewing so getransformeer, dat elke Jan Rap en sy maat, en elke Jan San Rap en haar vriendin, nou easy capeasy met 'n pen kan skryf. Dis nou glad nie meer 'n kuns of 'n vaardigheid, wat 'n mens met moeite moes aanleer nie. Nie dat die balpuntegnologie nie sy probleme het nie. Die wat al reeds al hand gewaag het aan die instrument sal weet, soos 'n mens skrywe, bou daar 'n mikroskopiese klein druppeltjie ink op aan die kant van die punt en sit daar tydelik vas deur middel van normale adhesie, kohesie en oppervlakte spanningskragte. As hy groot genoeg is of jy draai die pen 'n bietjie skuins, dan beland hy op die papier en o wee, dan is daar 'n onuitwisbare klad. Ek onthou nie goeie ou dae kon 'n mens klein kladde, of is dit klatte, of is dit klaaie, met 'n bietjie jik verwyder. Dit het dan gewoonlik net so 'n klein geel vlekkie gelos. Kan 'n mens balpunt ink ook met jik blyk? Soms as die balletjie bietjie begin uitgesluit raak, dan vloei die ink makkeliker daardeur en word dit makkeliker om te mors. Veral as die pen lekker regop in jou boonste hemsak is op 'n warm dag, dan word die viskositeit van die ink kleiner en dit vloei makliker. Daar verskyn eers so 'n piepklein blou kolletjie aan die buitekant van jou sak wat geleidelik groter word. Eers merk niemand dit op nie, maar dan vertel iemand jou dat jou pen lek. Dan is die kol ewe skielik movies groot en as jy in die binnekant van die sak kyk, is hy reusagtig. As dit gebeur het toe jy klein was, het jou ma met jou geraas dat sy so oop lê, want sy moes haar alie afsikkel om die kol uit te kry. As dit gebeur het toe jy groot was, dan raas jou vrou met jou dat sy so oop lê, want sy sikkel ook om haar alie af om die kol uit te kry, ten spyte van al die moderne oumous en jiks en wat nog. Maar een ding wat waar is soos paramonel dra, is dat mense met klas
nog altijd met rechte inkpenne skrywe. Daarom vulpenne. Een goeie vulpen is daarom net in een ander klas. Als je weet hoe om vast te hou en die hoek te draai elke keer als je met die skrif een kinkel moet maken, dan lyk die skrif daarom al te mooi. Maar jy moet nie dan haastig skryf nie. Wees rustig man, rustig. Vat tyd om die letters te vorm, asof vir die nageslag. Probeer een bietjie terugdink hoe jy dit in standaard 1 gedoen het. En sê daar, amper een stukkie kunstwerk op sy eie, al het jy ook een bietjie nonsens geskryf. Dit is natuurlijk hierdie niche wat Louis Luyt ingekapitaliseer het, en hy het wereldberoemde luxe penne gemaakt. Dit kost sommer duisende rande. Bijvoorbeeld die Monsanto penne. Ach, ek bedoel die Mont Blanc penne. Status symbole sê ek jou. Real status. Omtrent 10 jaar voor ek gepension het, was ek talle kere voorsitter in projekvergaderings. Die vergaderings wat ek nou onthou, was met lede van die Weermacht en die industrie wat die landse panservloot onderhou. Een wonderlijke maatskapie destijds met die naam van OMC. Hulle het een wonderlijke baas gehad, een ernstige, stil man met een grijskop Johan Stein. Altijd hoflik, vriendelijk en respectvol teenoor my en die kliënt en allemaal. Al was hy so nederig hier tussen ons, was hy een groot en een belangrike man. Nie net die baas van honderde mense nie of die bestuurder van een magnifieke ingenieursfabriek nie, maar ook een persoon wat die wereld moes plat reis vir sy werk. Hy het altyd in die vergadering net gesit en luister na wat die probleme was en dit dan neergeskryf om het stil weg te gaan regmaak voor die volgende maandse vergadering. Geen verskonings nie, geen bravade nie, geen liegstories nie. Net een man wat skryf en sy woord gee en dan laat hy dinge gebeur. Johan Stein het altyd met een mond blank geskryf wat so dik was soos die sirkel wat een mens kan maak tussen jou duim en jou middelvinger. Dis nou een stewige pen. En as hy dalk vol ink aan sy binnenkant was, sou hy seker omtrent 'n dekade lang kon skryf. Maar daar die blink swart pen, met die deursigtige koepeltjie aan die bokant, en die kenmerkende witster van Mont Blanc, het alles gesê vir die wat het kon verstaan.